Goeiemôre Graad 11. Ek wil vandag so 'n bietjie hersiening doen oor vraagstel 1 makro-ekonomie. Die eerste ding wat ek wil bespreek is ekonomiese belangrikheid van arbeid en kapitaal. En ons kyk na arbeid. Dit is 'n baie belangrike produksiefaktor waar sonder produksie nie kan plaasvind nie. As jy nie werknemers het wat goedere en dienste kan produseer nie, gaan produksie nie kan plaasvind nie. Hoe beter die kwaliteit van arbeid, hoe meer produktief sal dit wees vir ekonomiese groei. So, hoe beter jou werknemers opgelei is, of hoe beter kwalifikasies hulle het, hoe meer produktief sal hulle dan nou wees om goedere en dienste te kan produseer teen 'n vinniger tyd. Arbeid verbruik dit wat geproduseer word. Hoe meer hulle gebruik, hoe beter is dit vir ekonomiese groei en lewensstandaard. Arbeiders, hoe werknemers, hulle maak ook gebruik van goedere en dienste wat geproduseer word. So hoe meer goedere en dienste gebruik word, hoe meer arbeiders word dan benodig om goedere en dienste te produseer, wat dan sal lei tot ekonomiese groei. Mense gaan meer besteedbare inkomste in die ekonomie kan terugploeg. Dan kyk ons na kapitaal. Dit word geskep deur investering. Hoe meer kapitaalgoedere daar is, hoe meer kan geproduseer word. Kapitaalgoedere is die toerusting of die masjinerie wat ons aankoop, so hoe meer daarvan ons het, hoe meer goedere en dienste kan ons dan produseer. Kapitaal vermeerder ook die produktiwiteit van arbeid wat ekonomiese groei en ontwikkeling sal verbeter. Ons kyk na die verskil tussen kapitaalverbreding en kapitaalverdieping. Kapitaalverdieping, dit is die arbeid-kapitaalverhouding wat sal dan sal verbeter. Jou huidige arbeid tot kapitaalverhouding bly dieselfde. Dit wil vir my sê, die aantal werkers neem dieselfde verhouding toe as die kapitaal. Meer werkers word in diens geneem, maar die hulpbronne neem ook in dieselfde verhouding toe. Dan kyk ons na kapitaalverbreding. Jou arbeid-kapitaalverhouding sal dieselfde bly. Arbeid tot kapitaalverhouding verhoog. Elke werker kry meer of verbeterde hulpmiddels om mee te produseer. So dit wil vir my sê dat as ek 10 my arbeiders bly op dieselfde hoeveelheid, maar my kapitaal verhoog, wat beteken daar gaan meer masjinerie of beter hulpmiddels wees om te kan produseer. Hoe sal jy entrepreneurskap in jou gemeenskap kan aanmoedig? Soos julle reeds weet is entrepreneurskap die belangrikste produksie proses of produksie tegniek. Sonder entrepreneurskap sal die ander nie in werking kan tree nie. Mense word aangemoedig om inisiatief te neem en hulle eie besigheid te begin. Mense word aangemoedig om te lees oor handel en hulle self op te lei. Hulle verskaf inligting en advies rakende entrepreneurskap. Verskaf finansiële inligting en advies oor waar om finansies en hulp te verkry. Werkswinkels reël waar gemeenskap opgelei kan word en meer uitvind oor entrepreneurskap. Die bewusmaking dat mense nie hoef vir ander te wag om vir hulle werk te skep nie. So entrepreneurskap is 'n baie belangrike ding in die ekonomie. Dit skep werksgeleenthede, so jou indiensname vlakke styg, jou werkloosheidssyfer daal, meer mense ontvang 'n salaris wat daai salaris dan kan terugsit in die ekonomie in. Entrepreneurs moet belasting betaal, so jou regering sal dan ook meer inkomstebelasting ontvang, wat dan beteken hulle regeringsbesteding sal toeneem, wat 'n goeie ding is vir die ekonomie, want meer geld word dan so ook in die ekonomie ingestoot. So ons kyk na die faktore wat die wins beïnvloed van entrepreneurs. Om in die sakewêreld suksesvol te wees, moet die entrepreneur voortdurend kyk na moontlike faktore wat wins kan beïnvloed. Daar is drie faktore wat 'n entrepreneur se wins kan beïnvloed. Die eerste daarvan is die vaardighede van die entrepreneur. Om idees te laat werk, het entrepreneurs kennis en ondervinding nodig van die saakomgewing wat hulle betree. So hulle moet goeie navorsing doen van die omgewing waarin hulle wil ingaan.
Hulle moet lang ure bestee aan marknavorsing, die vaststelling van die pryse van hul produkte en die bestudering van hulle mededingers. Hulle moet seker maak dat hulle weet wie hulle mededingers is en waar die, en dan ook die prys waarteen hulle mededingers produkte verkoop. Hulle kan nie meer vra, belaglik baie meer vra as die mededingers die anders van hulle geen besigheid genereer nie. 'N gebrek aan vaardighede of vasberadenheid kan lae winste en bankrotskap meebring. 'N entrepreneur moet seker maak dat sy vaardighede gereeld opgeskerp is, dat hy byvoorbeeld kursusse bywoon, kursusse doen wat sy vaardighede dan sal opskerp sodat hy weet presies wat om te doen. Die vraag na die produk wat verkoop of vervaardig gaan word, sal 'n impak op die winste hê. As die vraag na die produk hoog is, sal verkope waarskynlik hoog wees en die winste waarskynlik ook. As die vraag na die produk laag is, sal verkope waarskynlik ook laag wees en dieselfde geld vir die winste. Mens kan egter tog 'n groot wins maak op 'n baie duur item waarvan jy relatief min verkoop. So hy moet seker maak daar is 'n vraag na sy produk of diens. Wanneer die vraag hoog is, sal hy dan nou meer produkte of dienste kan verkoop en so sal sy wins dan ook meer wees. As hy nie navorsing gedoen het in die mark wat die vraag na daai spesifieke produk of diens is nie en hy produseer dit en daar is nie 'n groot vraag nie, sal hy dan nou geld gemors het om daai surplus produkte te produseer en dan sit hy dan met 'n kleiner wins en waarskynlik ook 'n verlies. Produksieprosesse en tegnieke. Entrepreneurs moet besluit oor die metodes van produksie wat gebruik gaan word. Hulle moet besluit of 'n groot hoeveelheid produkte geproduseer gaan word of om liewers te produseer volgens die bestellings wat ontvang is. Weereens kom die vraag na vore, het ek my marknavorsing gedoen? As my vraag na 'n spesifieke produk hoog is, sal ek dan nou as 'n entrepreneur eerder te veel produseer as te min. As daar nie 'n groot vraag is nie, sal ek eerder produseer op volgens bestellings, want dan weet ek my wins gaan nog steeds realiseer en ek gaan nie 'n surplus produkte op die einde van die dag mee sit nie. Hulle moet besluite neem oor masjinerie wat die koste van produksie en die prys van die produkte sal bepaal. Soos wat julle reeds weet, masjinerie of nuwe tegnologie verbeter die gehalte en die kwaliteit en ook die produktiwiteit, so die entrepreneur moet 'n besluit maak oor wat sy metodes hy gaan gebruik maak om sy produkte te produseer. Masjinerie is baie duur, maar dis baie meer produktief of gaan hy dan nou eerder werknemers aanstel en hulle dan so oplei om meer produktief te wees. Ons kyk ons onderskei tussen duursame en nie duursame goedere. Duursame goedere, dit hou vir 'n lang tyd, dit word nie gereeld vervang nie, byvoorbeeld huise, meubels en motors. Halfduursame goedere of semi-duursame goedere, dit gebruik ek op gewoonlik in 'n tydperk van die jaar, byvoorbeeld klere en huishoudelike toestelle. Nie duursame goedere, dit word opgebruik in verbruik, so sodra ek dit gekoop het en ek maak dit oop, is dit klaar. Byvoorbeeld kos, petrol, gas, ensovoorts. En dan kry ons ook dienste soos onderwys en mediese dienste. Ons kyk na die toegang van ekonomies gemarginaliseerde groepe. Daar is verskillende wette wat ingestel is om die geleentheid te bied vir voorheen benadeelde individue om toegang tot hoofstroom ekonomie te kry. Daai wette is die volgende. Dis jou wet op billike indiensneming. Dit het 'n verbod op onbillike diskriminasie. So werkgewers moet wegdoen met beleid en praktyke wat op onbillike diskriminasie neerkom. So jy kan nie teen iemand diskrimineer omdat hy byvoorbeeld blind is of omdat hy byvoorbeeld nie kan hoor nie of byvoorbeeld in 'n rolstoel is teen iemand wat ten volle kan wat al sy wat nog kan loop, kan sien en kan hoor byvoorbeeld.
Rassediskriminasie is aanvaarbaar indien dit bemagtiging bevorder. So, die wet op breë basis swart ekonomiese bemagtiging, as daar byvoorbeeld te min swart of indeer of bruin mense aangestel is, en jy kry aansoeke van bruin, swart en wit mense, gaan die bruin of swart mense voorkeur kry om bemagtiging te bevorder. Ons kyk na die regstellende optrede. In diensgeneemde werksmag moet ekonomies bedrywige profiel van bevolking weerspieël. Dan die tweede wet waarna ons kyk is die wet op breë basis swart ekonomiese bemagtiging of SEB swart ekonomiese bemagtiging. Hulle verskaf 'n basis vir die transformasie van die Suid-Afrikaanse ekonomie. Jou aantal swart mense wat landse ekonomie besit, bestuur en beheer moet betekenisvol toeneem. Rasse inkome ongelykheid moet kan verminder en dis die rede hoekom die wet op breë basis swart ekonomiese bemagtiging ingestel is om inkome ongelykheid tussen verskillende rasse te verminder. Dan kyk ons na die bruto binnelandse produk. Dit is jou verbruiksbesteding plus jou oorheidsbesteding plus investering of beleggings plus jou uitvoere minus jou invoere. As ons kyk na BBP, dit is jou bruto binnelandse produk en dit is die eindwaarde van alle finale goedere en dienste wat in 1 jaar binne die grense van 'n land geproduseer is. Praat ons baie belangrik dat jy vir my hierdie definisie neerskryf en kan toepas. As ons net kyk, ek het klaar vir jou verduidelik, C is jou finale verbruiksbesteding deur huishoudings, G staan vir jou oorheidsbesteding, U staan vir bruto vaste kapitale, investering en verandering in voorraad, X is vir uitvoere van goedere en nie faktor dienste, M is vir invoere van goedere en dienste en nie faktor dienste, C plus G plus I is jou totale waarde van goedere en dienste in 'n geslote ekonomie geproduseer. Wanneer jou uitvoere minus jou invoere bygetel word, verwys dit na die oop ekonomie. Ons kyk nou na die ekonomiese kringloopdiagram. Die ekonomiese kringloopmodel is 'n vereenvoudiging van hoe die ekonomie werk en die verband tussen inkomste, produksie en geldbesteding in die ekonomie as geheel. Die kringloopmodel in 'n oop ekonomie toon die werking van 'n ekonomie wat oop is vir handel en buitelandse handel, so ons grense van die land word oopgemaak. Dit verskil van 'n geslote ekonomie omdat dit buitelandse sektor insluit. So jou geslote ekonomie, dit het net te doen met jou huishoudings, jou regering en jou sakesektor. Ons grense van die land is gesluit. As ons kyk na die deelnemers van 'n oop ekonomiese kringloopmodel, die eerste en die belangrikste deelnemer is huishoudings. Huishoudings is die grootste verbruiker van ekonomiese goedere en dienste. Hulle gebruik hul inkomste om by ondernemings te koop. Huishoudings is ook die primêre ekonomiese deelnemers omdat hulle die vier produksiefaktore besit. Huishoudings verkoop die produksiefaktore op die faktormark aan ondernemings en huishoudings ontvang dan 'n vergoeding van die ondernemings in die vorm van lone, huur, rente en wins. Dan kyk ons na die sakesektor of ondernemings. Ondernemings koop die produksiefaktore van die huishoudings op die faktormark aan. Ondernemings gebruik dan die produksiefaktore om goedere en dienste te produseer. Ondernemings verkoop goedere en dienste aan huishoudings, die staat en die buitelandse sektor. Ondernemings ontvang 'n inkomste van die ander drie deelnemers, huishoudings, die staat en die buitelandse sektor, vir die goedere en dienste wat hulle dan verkoop. Die volgende deelnemer, die regering of die staat, dit verwys na jou plaaslike, streeks en nasionale owerhede. Die staat voorsien huishoudings en ondernemings van openbare goedere en dienste, dis byvoorbeeld mediese sorg, skole, infrastruktuur wat hulle opgradeer, straatligte, polisie, polisieering, weermagdienste ensovoorts.
Die staat ontvang belasting van huishoudings, bijvoorbeeld inkomstenbelasting, en die staat ontvang ook ontvang ook belasting van ondernemings, bijvoorbeeld maatschappijbelasting. Dan kijken we naar die buitenlandse sector. Daar is een vloei van goederen of invoeren vanaf die buitenlandse sector en waarvoor die individuele huishoudings, ondernemings in die openbare sector betaal. Hierdie invoere kan gesien word as besteding van individue, huishoudings, ondernemings en openbare sektor. Dis een monetaire uitstroming, so geld gaan uit die land uit. Daar is ook een vloei van goedere en dienste na die buitenlandse sektor, vanaf die sake sektor, bijvoorbeeld ons uitvoere, producte wat ons hier produceer, wat ook nie in een ander land geproduceer kan word, ons dan uitvoer en so ontvang ons buitenlandse valuta. Hierdie uitvoere sal inkomste vir individuele huishoudings, ondernemings en die openbare sektor wees, monetaire instroming, so ons ontvang geld van buite af. Dan kyk ons na die interaksie tussen die deelnemers van 'n oop ekonomiese kringloop. As ons kyk na die interaksies, byvoorbeeld huishoudings verskaf produksiefaktore aan die sake sektor, huishoudings ontvang daarvoor 'n inkomste in die vorm van huur, loone en rente. Huishoudings koop goedere en dienste by ondernemings en ondernemings ontvang dan 'n inkomste in die vorm van verkope. Huishoudings en ondernemings koop goedere en dienste van die buitenlandse sektor, dit is bekend as invoere. Die buitenlandse ondernemings ontvang dan 'n inkomste van huishoudings en ondernemings. Ondernemings verkoop goedere en dienste aan die buitenlandse sektor en dit is bekend as uitvoere. Huishoudings en ondernemings betaal belasting aan die staat. Die staat voorsien openbare goedere en dienste aan huishoudings en ondernemings. Die surplus van huishoudings en ondernemings se inkomstes word in die finansiële sektor van die ekonomie belê, byvoorbeeld banke. Die inkomste deel wat huishoudings in besighede terugploeg, word investering genoem. Die beleggings wat die finansiële sektor ontvang, word aangewend deur huishoudings en ondernemings om infrastruktuur te bekom vir produksie van goedere en dienste. Die geldvloei van die finansiële sektor af terug na die sake sektor word investering genoem. So daar is al die verskillende interaksie tussen al die deelnemers in die oop ekonomiese kringloop. As ons kyk na privatisering teen nasionalisering, privatisering beteken maar net dat ons verkoop van staatsbates en aandele aan die privaat sektor, so byvoorbeeld SAL, Suid-Afrikaanse of SAA, Suid-Afrikaanse lugredery, word besit deur die staat en om dit te privatiseer sal die staat dan nou al hulle staatsbates en aandele verkoop om dan die lugredery dan nou privaat te maak sodat dit private mense is wat die besigheid dan besit. Nationalisering is die oordrag van funksies en eienaarskap van entiteite vanaf die privaat sektor na die staat. So die staat sê, hulle koop hierdie privaat besigheid oor, sodat dit dan nou 'n staatsbeheerde onderneming of organisasie kan word. So ons kyk na die metodes vir die berekening van nasionale inkome. Daar's drie metodes, ons kry die produksiemetode, dis die finale waarde van alle goedere en dienste geproduseer wat bymekaar getel word. Die inkomste metode, dis alle inkomstes verdien deur die eienaars van die produksiefaktore wat bymekaar getel word. En die laaste ene is ons bestedingsmetode, dis die besteding van die vier vernaamste ekonomiese sektore, die verbruik, staat, beleggings en uitvoere minus invoere. As ons kyk na die produksiemetode van bruto binnelandse produk, sal jy sien ons stel al ons drie sektore bymekaar, die primêr, sekondêr en tersiêr om bruto binnelandse produk teen basiese pryse te kan bereken. As ons ons basiese pryse het en ons moet ons markpryse gaan bereken, sal ons belasting op die produkte gaan bytel en die subsidies op produkte aftrek. En so kry ons dan van basiese pryse
ons markpryse volgens die produksiemethode. Ons inkome methode van BBP, dit is die vergoeding van werknemers plus jou netto bedryfssurplus plus jou verbruik van vaste kapitaal en dit gee vir ons BBP teen faktorkoste. Om BBP teen faktorkoste te kry en dit om te skakel na basiese pryse, moet ons ander belasting op produksie bytel en ander subsidies op produkte aftrek. En so kry ons dan van faktorkoste basiese pryse. Nou het ons ons basiese pryse, hoe bereken ek BBP teen markprys volgens die inkome metode? Ek moet my belasting op produkte bytel en my subsidies op produkte aftrek. En so kry ek dan my markprys volgens die inkomste metode. Die laaste metode is jou bestedingsmetode. Ons kyk daarna C plus I plus G. Dit is jou finale verbruiksbesteding plus jou bruto kapitaalvorming en verandering in voorrade plus jou finale verbruiksbesteding deur regerings plus jou residuele items en dit gee dan vir jou bruto binnelandse besteding of BBB, BBE. Om besteding op BBP teen markpryse te kry, sal ons dan ons uitvoere van goedere en dienste bytel en ons invoere van goedere en dienste aftrek. Ekonomiese groei versus ontwikkeling. Ekonomiese groei, dis die toename in die aantal goedere en dienste wat in 'n land geproduseer word, byvoorbeeld in 'n jaar. Die toename in reële uitset of reële insette per capita, dit word gemeet in terme van die reële BBP. Dit fokus op goedere en dienste. Ekonomiese ontwikkeling, dis die toename in reële BBP per capita. Dit verwys na die lewensstandaard en dit verhoog die welvaart van die meerderheid inwoners in die land. So jou ekonomiese groei gaan oor goedere en dienste en die toename daarvan en jou ekonomiese ontwikkeling verwys na lewensstandaard, mense se per capita inkomste.